Een hartelijke goeiemorgen. Gister, 30 Mei, 21 jaar geleden, het die Heere dit beskik om sy Montana Poort Bruidsgemeente tot stand te brengen. Inderdaad, genade oomblikke was dit op daar die specifieke ochtend en ook vandaag. Daar in maanden en jaren, dynamisch kerkwees van ons Heere Jezus Christus in hierdie wereld. Johannes 6, 35 en ons feestjaar thema groot geword met die genade brood van die woord. En ik groet jou met onuitsprekelijke dankbaarheid en sê, ek kyk op naar die bergen. Waar vandaan zal daar van ons hulp komen? Ons hulp komt van die Heere wat die hemel en aarde gemaakt het. En luister, hij zal niet toelaat dat jij struikel nie. Hij wat jou beskerm, slaap nooit niet. Daarom genade, barmhartigheid en vrede kind van God, van ons Vader en die Heere Jezus en die Heilige Gees. 21 jaar van gemeentewees, juig saam met mij. Maar dan ook saam te kan sê, nooit geestelijk mondig nie. Ondanks die feit van 21 jaar kerkwees, gemeentewees, op aarde, altijd afhankelijk van hom wat sê, ek is die brood wat lewe gee, wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Geluk, kind van die Heere, jou lidmaat wees van hierdie uniek dynamische gemeente is een Godgegewe realiteit. Voor die grondlegging van die wereld het hy dit so ingeskryf, dat jy hier sal wees, ledemaat, lidmaat, met Jezus Christus, die hoof, ook van hierdie gemeente. Jy, Dopperduimpie, jy Dopperchopper, jy broer en sister, grootmens, is onmisbaar. Specifiek, in die dienst van die Koninkryk van God en daarom ook in hierdie gemeente. En in persoon het ek vir elkeen van julle die grootste respek en waardering. Vreugdevolle jare toegewens met die gedachte dat die poorte van die hel die gemeentes en daarom ook hier die gemeente van die Heere nie sal oorweldig nie. Dankie dat ik voor jou mag vragen om aan die volgende lidmate te dink en als ik iemand zijn naam zou uitlaat, weet dat dit niet doelbewust is nie. Dan Fik, sy seun is ernstig ziek. Oudeling Jan Kutsie, sy boeta Joors, is ook ernstig ziek. Fanny en Annikie Chambers, sy skoondochter, is in die hospitaal. Ons denk aan sister Gerry Kirsten, wie sy seun gehospitaliseer word. Dis die boetie van sister Annelie Oentiet. Kijk in woensdagse poortpos en meer, en let op die name van diegene wat ik daar ingeskryf het, wat ongesteld is en wat sukkel. Toch noem ik ook die naam van sister Gerda Oelofse. Haar seun sukkel met zijn gezondheid, hulle woon in die verre Noordkaap. En ons gebed is dat die Heere hom stijf sal vasthou. Ons betuig ons sympathie met Hans en Annikie Diedriks. Hans is zwaar is onlangs oorlede en ons broer getuig dat sy zwaar vir hom soos sy eie boeta was.
ondanks die verjaarsdagtyd van die gemeente. Ook een hartelike geluk aan elkeen van julle wat in die komende dag verjaar. Voor al die ou kleinkies wat altijd so uitsien na een partijkie. En dat het nog niet moontlik is in die dag nie. Dank je papa en mama, opa en oma, dat jij dit mooi vir hulle sal verduidelik en hulle aan jou bors sal druk. Mooi dag en jare vir elkeen van julle toegewens. Maar dan, sterkte. Sterkte in fase 3 van die nationale inperking. En mag ik dan een woord rug en jou ook vraag om aan hulle te denken en vir hulle te bid aan hoofde van skole, rektore van universiteite, onderwijzers, docenten. En dan die belangrijkste, die leerlingen en die studenten. Mag die Heere julle rug en lei om in hierdie besondere tyd, as seker is van julle kan terug aan universiteit toe en skool toe, styf vashou. En mag jou kindskap van die Heere ook daartoe lei dat het vir allemaal van jou in moeilike tye om jou makkelijker is in die klas. Groot uitdagings. Maar ons is mos meer as oorwinnaars in Jesus Christus nie waar nie. Mag ik jou vraag, mag ik jou nooi om nou saam met my belydenis te doen van ons geloof. Ek geloof in God die Vader, die almachtige skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, sit aan die rechterhand van God die almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Kom ons onderstreep hierdie stuk belydenis op hierdie Pinkstersondag. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en 'n ewige lewe. Amen. En nou neem ons die Here se woord in ons hand en ek vra dat nadat ons belydenis van ons geloof gedoen het, dat ek en jy vanoggend gedagtig in Exodus 20 volstaan in ons wetsafkondiging te luister na die woorde opgeskryf in die Matteus Evangelie. Matteus 22 vers 34 en volgende verse. Toe die fariseers hoor dat Jezus die sadiseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom en een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag probeer vasttrek. Hy sê vir hom, meneer, wat is die grootste gebod in die wet? En Jezus antwoordde hom, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Mag die liefde van ons Here Jesus Christus uit jou lewe straal soos 'n lig. Ek gaan ons nou voor 'n gebed.
Vader, elke dag gebedsdag, elke dag dag van verootmoediging, en daarom ook nou ons als gemeente saam, in Jezus naam, biddend, dankzeggend, lofverheffend, want U is God en niemand meer. U rig en lei ons, U stuur U seun Jezus Christus naar hierdie stikkende aarde, U laat ons Pinksterdag belewe. Loof God, loof sy naam al om. Ons loof U as ons saam is. Dink aan ons Here in hierdie tye. Pandemie dae. Leer ons versigtigheid en bedagsaamheid, ons eie gezondheid, dit te koester in die mate wat het vir ons moontlik is, in U genade te dink aan almal wat siek is, om wat de rede ook al, maar dan ook hulle wat met die coronavirus besmet is. Gee rustigheid en kalmte, want U regeer in wintertyd. Maak ons toe met die innige hitte van U liefde geopenbaar in U seun Jezus Christus vir nasies en volke, vir owerheid en onderdaan, ons gebed in Jezus naam. Amen. Ek lei jou, broer en sister, in skrifoordenking, Johannes 14, vers 1 tot en met 18 te lees. Blaai saam met my na Johannes 14. Julle, en as jy wil, jy, moenie ontsteld wees nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, so ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug na julle en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waarheen jy gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarin ken? Jezus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken, en van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader, en dit is vir ons genoeg. En Jezus sê vir hom, ek is al so lank by julle, en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie, maar dit kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders, glo op grond van die werke self. Dit verseker ek julle. Wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen. En hy sal nog groter dinge as dit doen, omdat ek naar die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word.
As julle my iets in my naam vra, sal ek het doen. En dan hierdie verse, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer. Ek sal die Vader vra, en hy sal vir julle ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, namelijk die Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. En ook vers 18, ek sal julle nie as weeskinders achterlaat nie, ek kom weer na julle toe. Tot daar, uit die Here se woord. Ons fokusverse, Johannes 14, 16, 17 en 18. Pinkstersondag, 31 Mei 2020. En nou wil ek so sê, en ek glo jy sal my verstaan, as dit vooral in hierdie dag, wat ek en jy beleef, nie vir die Heilige Gees in die kamers van ons harte was nie, dan weet ek nie so mooi nie. Vandag, Pinkster en Johannes 14, vers 16 tot 18, wat ek, as ek het so mag sê, op die tafel van jou hart wil kom neersit. En wat jy moet weet is, na die uitstorting van die Heilige Gees, sou die wêreld, ja ook my en jou wêreld, nooit weer dieselfde wees nie. Mense se lewe sou niet word. Jou nou ook. Volke en nasies sou geraak word. Alles verander word. Pinkster. Wat is dit? Pinkster, die woord, kom van 'n term wat 50ste beteken. En gun my geleentheid om al weet vir al die groot mense die dinge wat ek nou gaan sê, terwille van ons klein goed. In Bybel daar het so gewerk dat die Jode op die 50ste dag na Paasfees na die tempel in Jerusalem toe moes gaan om twee redes. Die eerste rede, dit was 'n soort van 'n nasionale fees, die geboortedag as jy wil van Israel, as selfstandige volk met verwysing na die dag waarop Moses op die Sionsberg die wet ontvang het van die Here, as teken van die Here se verbondsluiting met die volk. Dus, as jy wil, dit was Israel se verjaarsdag, Pinksterdag. 50 dae na Pasfees. Maar die tweede rede, dit was ook 'n oesfees. Die eerste vrugte en eerste koring van die lande is na die tempel te gebring, dankbaarheid. Hierdie gawes na die tempel van die Here gebring en daarom na die Here gebring, om vir die Here dankie te sê vir sy sorg. Hoor mooi, aan die begin van die seisoen en ook dwars deur die jaar. En nou, 2020, nou koppel ek dit aan die Nuwe Testament. Op precies die besondere feestdag van die Jode is die Heilige Gees in Jerusalem uitgestort. Handelinge 2. En nou vat ek jou asof aan die hand. En nou bind ek jou aan vandagse Pinkster en elkeen wat kom. Vir jou as Christenkind het Pinkster ook twee betekenisse. Die eerste, Pinkster is die verjaarsdag van die kerk. En hoe uniek, 2020 se Pinkster, ook die herdenking van die 21ste verjaarsdag van die gereformeerde kerk
Pretoria Montana Poort. Pinkster is die verjaarsdag van die kerk. En die tweede betekenis van Pinkster, het is ook die eerste oesfeest, want op die dag, toe die Heilige Geest uitgestort het, het Paulus en die andere apostels begin praat, en die eerste bekeerlinge, die eerste oes, is ingesamel. En ek en jy, in moderne dag en tyd, ons praat steeds, ons getuig steeds, en die oes kom in. En nou sit ons op hierdie sondagtyd, ek en jy met Johannes 14 in ons hande. Jesus se laaste onderrigsessie met sy disippels en die eerste uitspraak oor die Heilige Gees is so bemoedigend, is so vertroostend. Die woorde van ons Here Jesus, ek sal my Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir altyd by julle te wees. En dan staan daar, dit is die Gees van die waarheid. Wat is 'n voorspraak? Soos die Here Jesus dit hier bedoel. Voorspraak in die oorspronklike taal oor die lippe van ons Here Jesus, hoor hoe mooi, beteken letterlik die een wat geroep is om te kom help. Die een wat geroep is, deur God die Vader om jou te kom help. Hoe? Om jou te kom help in hierdie lewe om jou saak te verdedig. Jou lewe, of as jy wil, jou lewekie, die saak van jou lewe te verdedig, hy's geroep, die Heilige Gees, geroep om jou te kom verdedig, want hierdie ou lewe, 'n mens se gewete kla jou aan, die duiwel kla jou aan, en asof dit nie al of genoeg is nie, ander mense kla jou aan, ken jy dit? Pinkster, jy is nie alleen. Ek wil dit so verduidelik, die een wat geroep is om jou te kom help, is soos 'n weerlig afleier. En nou sê ek so, al die donderweer, al die blitse van die lewe, tref jou nie meer in dermate nie, maar dit tref die weerlig afleier, die een wat geroep is om jou te kom help. Jy is veilig. Jy het 'n voorspraak. Jy het 'n helper. Nie ver weg nie. Maar in die kamer van jou hart. En by dit alles staan daar in die Johannes 14 verse, die Gees wat in jou hart uitgestort is, is die Gees van die waarheid. Die waarheid is eie aan die Heilige Gees. Hy bring die waarheid, hy handhaaf die waarheid, hy handhaaf ook die waarheid oor jou lewe, van jou lewe, as een wat help. Hy getuig dat dit wat mense baie keer oor jou sê, wat nie die waarheid is nie. Dan getuig hy van die waarheid. Hy handhaaf die waarheid. Hy is die bron van die waarheid. En hy tree in jou lewe op, in belang van die waarheid. En hy lei jou
in die waarheid. Hoekom? Zodat jij met integriteit kan leven. Maar nog is ons niet klaar nie. Want op jouw levensweg te mag hoor, vers 18, Johannes 14, ik zal jullie niet als weeskinders achterlaat nie. Mag ik vragen? Weet jij niet dalk al in die tye wat voorbij is, in die grendeltijd soos 'n weeskindjie gevoel nie? Vers 18 sê, jy is nie 'n weeskind nie, maar God se eie kind. Met die Heilige Gees in jou, sal jy nooit soos 'n weeskind voel, of sal jy hier die wêreld waarin die Here jou geroep het, nooit soos 'n weeshuis beleef nie. Jy sal ook nooit soos 'n weeskindjie lewe nie. Want die Heilige Gees neem jou vir sy persoonlike rekening. En hy is die een wat jou die ewige lewe sal binnelei. Geseënde Pinkster. En daarmee bedoel ek, om dit so uit te druk, geseënde Pinkster met God in jou, want God die Vader is mos God bo jou. Hy regeer en sorg vir jou. Die Seun is God by jou, hy het mos mens geword en met jou, jou lewe kom deel. Die Gees, die Heilige Gees, is God in jou. Hy is God wat in jou kom woon het. Wat 'n genade. Amen. Liewe broer en suster, voordat ons saam bid om die Seun van die Here, het ek namens die kerkraad, die ouderlinge van hierdie mooie gemeente, 'n afkondiging wat ek moet maak. Die afkondiging is 'n aankondiging nadat die agbare staatspresident meneer Cyril Ramaphosa die nasie in die week wat verby is toegespreek het. En in sy toespraak het hy onder andere opmerkings gemaak rondom godsdienstige bijeenkomste wat onder die strengste voorwaardes met nie meer as 50 mense by geleentheid in vlak 4 van die nasionale inperking mag plaasvind. Soos in die dae wat verby is, algemeen gepraat is, die kerk is nou oop. Wat waar is, en ek verstaan dit, mag ek toch sê, die kerk was nooit toe nie. Dit is net die kerkgeboue en ons kerkgebou in Stefanweg wat toe is. Nog voor die nasionale inperkingstyd het die kerkraad 'n taakspan aangestel om in tye wat die kerkraad nie maklik kan vergader nie
sake te monitor en tot eer en verheerliking van onze Here en tot voordeel van die bruidsgemeente Montana Poort op te tree. Wees verzekerd dat die taakspan na die toespraak van die staatspresident biddend alle opties oorweeg het en met mekaar in verbinding was. Wees verzekerd van die broers in die taakspan en daarom ook van elke ouderling se begeerte, se hartstochtelike begeerte om soos altyd te kan erediens hou. Wees daarvan verzekerd. En wees verzekerd van die broerse verantwoordelijkheid in gehoorzaamheid teenoor die owerheid en verantwoordelijkheid teenoor die lewe van elke Montana Poorter. Die taakspan het die kerkraad ingelig en hulle het vir die kerkraad gesê, hulle begeer om nie onverantwoordelik op te tree nie. En daarom wil ek vir jou as lidmaat sê, die praktiese saak van 50 mense en die moontlikheid om nog 50 mense in die saal of dalk mense in motors op die parkeerterrein of hoe ook al te kan akkommodeer, was nie die primêre uitgangspunt vir die besluit wat ek aanstonds vir jou deurgee nie. Maar ons primêre oorweging was die gesondheid van lidmate. Gedagtig die pandemietyd, maar ook gedagtig aan die feit dat dit wintertyd is. Daarom en alvorens ek die besluit van die kerkraad vir jou deurgee, vra ek vir jou as predikant van die Montana Poort gemeente dat jy dit kinderlik nederig bidden sal aanvaar. Dat ons nie gemeente met gemeentes sal vergelyk nie. Dat ons daarvan sal verskoon om te sê, hierdie dominee doen dit so, daardie dominee doen dit so. Dat ons daarvan sal verskoon om te sê, is ons nou bang vir 'n virus? Nee, broer en suster, kom ons is saam baie versigtig hoe ons lewe. Afhanklik van die Here God, sê ek dan, en ons sal ook na die beste van ons vermoë poog, dat elke broer en suster wat nie na vanoggend se oordenking kon luister nie, bewus gemaak sal word van die besluit. En dit is, die kerkraad van die Gereformeerde Kerk Pretoria Montana Poort het besluit om vir die huidige in fase 3 van die nasionale inperking nie eredienste in die kerkgebou te Stefanweg 83 Montana te hou nie. Dankie dat ek hierdie dinge vir jou kon sê. Kom ons bid nou saam om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.